En hier is sy hoeka by ons Rika Haasbroek van Clover Mama Afrika. Dit is so lekker om jou hier te hê met die mooi bril. Baie dankie, baie dankie. 25 jaar. Vir die wat nie weet nie, wat is Clover Mama Afrika en wat maak dit so besonder? Ja, Clover Mama Afrika is Clover Suid-Afrika se gemeenskapsontwikkeling program en van 2001 af identifiseer ons vrouens in gemeenskappe wat regtig ware hart vir hulle gemeenskappe het en ons belê dan daarin. En ek dink wat die program so uniek maak, is die feit dat ons nie in gemeenskappe ingaan met vooropgestelde idees of oplossings nie. Ons begin regtig waar by die mamma en ons luister na haar gemeenskap en ons kyk wat dit is wat haar uniek maak en ons probeer bou op die werk wat sy al reeds doen. So dit is 'n langtermynreis wat ons met hierdie vroue stap. En deur die program bied ons dan nou vaardigheidsopleiding aan. Partykeer gee ons vir hulle toerusting wat daarmee gepaard gaan en 'n groot deel daarvan is ook mentorskap. En al hierdie goed saam dan veroorsaak dat haar sentrum nie net sterker is nie, maar ook dan selfstandig kan funksioneer. So, en daar's nou 'n klomp inisiatiewe. Wat is die goue draad wat al hierdie dinge en al hierdie inisiatiewe bymekaar bring? Ja. As ek moet een item uitlig, dan sou ek sê dit is volhoubaarheid, want uiteindelik moet al hierdie projekte natuurlik vir hulle of meer geleenthede skep of 'n groter selfstandigheid teweegbring. En of dit nou broodbak is of hoed maak. Ons kyk letterlik in haar gemeenskap wat sal sinbaar wees of sinvol wees om dit te implementeer. Natuurlik ekonomies gewys, maar ook op 'n praktiese basis. Sy vat dan nou hierdie vaardigheid en sy lei nie net ander mense op nie, maar sy verdien ook 'n inkomste daardeur vir haar sentrum wat haarself dan nou volhoubaar maak. Maar die groot impak daarvan is die mense wat dan nou hierdie vaardighede ook teweegbring of aanvaar en dan wat dan nou ook inkomste verdien en projekte van hulle eie skep. En nie net dit nie, maar partykeer ook selfs in diens geneem word. So dit is die ware impak van die program. Dis werklike bemagtiging van mense. Dit is nie 'n ekonomiese politieke praatjie in 'n raadsaal nie. En dit is vir my die mooi deel daarvan. As jy vorentoe kyk oor die volgende 25 jaar, hoe sien jy Clover Mama Afrika verder groei en ontwikkel? Die volgende hoofstuk gaan natuurlik moet fokus op meer volhoubaarheid, so groter volhoubaarheid en ekonomiese bemagtiging van hierdie sentrums. En ons kyk natuurlik gereeld uit na vaardighede wat juis dit teweeg kan bring met geleenthede vir inkomstegenerering. En dan tweedens sou ek sê strategiese vennootskappe, want geen organisasie kan in Suid-Afrika regtig waar ons uitdagings alleen aanpak of selfs oplos nie. So dit gaan al hoe meer belangrik word. En dan sal ons die mamma netwerk wil uitbrei. Maar omdat ons so 'n unieke verhouding met hulle bou, wil ons dit natuurlik nie ten koste doen van die persoonlike verhouding wat ons met hulle het nie. So dit sal altyd die hart bly van Clover Mama Afrika om hierdie langtermyn reis met hulle te stap. Rika, jy maak my hart warm. Julle doen wonderlike werk en ek sê dit regtig nie net nie. Ek is opgewonde om te sien wat die toekoms vir Clover Mama Afrika inhou en dankie dat jy vanoggend by ons 'n draai kom maak. Baie dankie.